Welkom bij sessie 2, Lewe as Kind, ons thema hier bij Oase. In sessie 2 probeer ons wijs dat hoe belangrijk het is dat ons denken gebruik vir Godse Koninkryk. Wanneer een mens kind sien, dan is het toch belangrijk om verbeelding te gebruiken. En hoe belangrijk verbeelding is en denken. Ons lees in Genesis 6 vanaf vers 5 dat God was gegrief oor die mens wat sy denken gebruik het constant vir verkeerde gedagtes. Ons kan ook sien van Genesis 11 vanaf vers 5 met die bou van die toring van Babel, dat God self sê, ons gaan die mens moet stop, dat wanneer hulle in eenheid hulle verbeelding gebruik, dan is niks onmoontlik vir hulle nie. Dink net gauw vir 'n oomblik, wat is moontlik? Met die gave van verbeelding en denken, die vermoë van die mens om te kan denken en iets uit te denken, gepaard met die gave van die Heilige Geest, soos hierdie pennetjies veel gegeet, om het te symboliseren. Wat is moontlik? Hoeveel te meer kan die kerk, die lichaam van Jesus Christus, nie kreatief leef en innoverend wees ten opzichte van ons onmiddellijke context? Ons is juist geroep voor een tijd soos hierdie, en ek glo, soos wat Francis Schaeffer in die boek skryf, Heart in the Bible, dat die Christen is juist die een wat met die innoverende denken kan leef en kan vrijheid ervaar in sy denken. Ons is gebore vir 'n tyd soos die. Dink net wat is moontlik as ons God se woord glo as die waarheid en dan ook sy Gees innooi in ons leven om ons na die volgende vlak toe te vat. Dit is my hoop, dit is my gebed vir jou.